Sy nou, sy reg, môre Mia, môre Gerard, baie dankie. Man, lyk vir my hierdie ding gaan outomaties af deur die nag en ek is mos maar so half confoculated as 'n reël in my lewe vanuit gene. So, dan vergeet ek om te kyk. So vergeef vir my, maar ek weet nie of julle dit op 53 jaar al kan verander nie, maar ek gaan probeer. Kom ons kyk maar wat gebeur. Baie welkom. Dis Hoofnuus, Nuuspod se daaglikse kyk na koerantvoorblaaie en ander aanlyn nuus. Dis ons daaglikse programmetjie wat anders is as die onderhoude wat ons doen. En ons kyk sommer maar so na die koerante en so aan. Soms gee ek so 'n bietjie van my mening ook weer. En meeste van die tyd sê ek maar goed met my tong in die kies man. Jy moet nie vir my te ernstig opneem soms nie. Want ek sien daar's 'n paar mense wat nou laat weet het, maar hulle is ontevrede oor my regsheid. Nou ja, ek het nou al vele onderrokke in my lewe aangegaat. Ek sal die regse een ook maar met trots dra. Maar jy moet nou nie al te ernstig altyd alles opneem nie. Soms kan ons maar 'n bietjie lag ook in die lewe. Ek sien baie mense, Thomas Gosling, Gerard Pelser, Jansen van Rensburg, Melinda Shamley Moore van Nieu-Seeland af, en dan Mia Vos van Suid-Korea af, hemel. Dis lekker om te weet, daar's mense wat van ander plekke af na mense luister, dankie vir julle ondersteuning. Ek het begin so 'n bietjie agterste voor om vanoggend met internasionale nuus, omdat dit nou juist hierdie Rusland-Oekraïne ding, dis nou die groot storie mos maar van die dag, en dit oorheers nou maar basies alle nuus op die oomblik, en ek het toe nou gedink wat ek sal doen is, om 'n paar oorseese koerante te gaan bekyk, en op die manier te kyk of ons 'n prentjie van die jongste gebeure daar kan vorm, want almal het mos nou maar verskillende menings oor hierdie ding, en as jy nou durf waag om ergens na 'n kant toe te klink, dan raak mense nou alweer kwaad vir jou. Ek wonder wat is dit so aan mense wat daarvan hou om so kwaad te word. Goeie genigtig. Nou ja, ek het 'n rondlê bril opgespoor, wat dan bietjie beter lyk as my saamgeflanste bril, maar hemel, ek sukkel om met hom te kyk, hoor. Maar ek moet seker begin met die nuus en op wat twak praat. Kom ons gaan kyk na Associated Press, is dit Pia of Via? Laat weet bietjie vir my daar, Willem Moore, Jansen van Rensburg, en dan Associated Press wat sê Russian isolation intensifies as Ukraine fighting rages, en ek moet net hierdie ding vir julle opsit hierso, dat julle kan sien, daar is ek nou, ek dink julle behoort dit nou te kan sien, Russian isolation intensifies as Ukraine fighting rages. Moscow faced increasing isolation on Tuesday as President Vladimir Putin showed no sign of stopping an invasion of Ukraine, where fierce fighting and Russian bombardment have killed dozens and sparked a refugee crisis. Russia's invasion launched last week has failed to achieve the decisive early gains that Putin would have hoped for. Ceasefire talks held Monday failed to reach a breakthrough, and negotiators have not set when a new round would take place. The United States and its allies have sought to punish Russia economically for staging the biggest assault on a European state since World War II. They have imposed sanctions on Russia's top business, oligarchs and officials, including Putin himself. Môre Olof. Ek wil tog net so klein ietsie sê, sonder om nou heeltemal kant te kies hier, maar ek dink dit is so 'n bietjie verwaand van die Weste, om te dink dis hulle nou die sê, om oor Rusland hier, ek dink, kan dan soms so 'n bietjie aanmatigend wees. Die ding is met hierdie hele kwessie vir my, is maak nie saak watter kant jy kies nie, dit is so kompleks. Ek sit en luister gister na 'n onderhoud met 'n ou, 'n vriendin het dit vir my aangestuur, die video. Hy het in Oekraïne vir 4 jaar gebly, hy's 'n Amerikaner.
en 'n baie passievolle pleidooi vir Oekraïne en die behoud van Oekraïne, en ek besef waaroor dit gaan. Dit is 'n emosionele pleidooi, en die ou het 4 jaar lank al gebly. Hy verstaan Oekraïne baie duidelik beter as ek. Maar wat, jy net 'n dag in Oekraïne, dan weet jy mos nou meer as ek. Maar die punt bly staan, 'n baie passievolle, ingelikte pleidooi oor waarom Oekraïne se kant dan nou gekies moet word. Maar dan is daar ander mense wat ewe passievolle pleidooie na Rusland se kant toe ook kan lewer. En hoe meer ek oor die ding lees, hoe meer besef ek, dit is baie aanmatigend vir mense buite daardie opset, om so vurig kant te kies, dat jy ander mense sommer wil een kant te sny, soos wat ons dese jare met Trump gemaak het. Ons weet nie regtig wat daar aangaan nie, ons verstaan nie die dynamika daarvan, van hierdie twee wegbreekrepublieke, Oekraïne wat 'n honderde jare lange verbintenis met Rusland het nie. Ons verstaan nie die mindset van Vladimir Putin nie. Ons kan maar net probeer verstaan. So ek is maar altyd versigtig om 'n vurige standpunt oor hierdie saak te maak. Sommer net so situ kant te kies. Maar dis nou maar my mening daaroor. Real Money skryf unintended consequences next big market risk. Events that produce big market swings tend to produce more volatility as the market wrestles with the news flow. Last week, the market was focused on the issue whether Russia would invade Ukraine. Once that question was clearly answered, there was a very strong buy the bad news reaction by the market. Here on Monday morning, the market is grappling with the next phase of the Ukraine crisis. So far, Russia has failed to take control of Ukraine as many had anticipated. But the market is now concerned about whether Putin will take ever more aggressive action and cause more damage. And then a second issue that is coming to the forefront today is the fallout from the sanctions that are going in place. Sanctions are very correlated, and while they are not aggressive as far as some of Russia's oil and energy exports, they are hitting SWIFT and the banking system. There will be many unintended consequences caused by these actions, and the market is going to grapple with them as the details become clear. Bloomberg, beyond, man, maar ek het mos nou ingeteken, julle moet nou nie meer vir my hierdie ding gee nie, ek het ingeteken. Bloomberg sê, beyond oil and gas will lose from Russia-Ukraine trade fallout. Russia's invasion of Ukraine has sparked Europe's largest land war since 1945, raising the prospect of an exodus of refugees and posing a serious threat to global trade flows. While the focus is on Russia's energy exports, there are plenty of other potential choke points, ranging from food staples and strategic metals to luxury items. In all, more than 130 economies have at least one good or commodity import that is predominantly sourced from Russia, Ukraine, and neighboring Belarus, which Moscow is using as a base for some of its forces, according to a Bloomberg News analysis of figures since 2019 from the United Nations Comtrade database for global trade. So dit is 'n hengse klomp uitkringende effek wat hierdie ding het. Nee, ek wil nie gecongratulate word nie. En dan New York Times, rocket barrage kills civilians. First talks between Ukraine and Russia show no progress. A meeting between Ukraine and Russia ended with a little more than an agreement to meet again and were eclipsed by a rocket attack in Kharkiv. The bombardment, which killed at least 9 civilians and wounded dozens, raised alarms on how far the Kremlin was willing to go to subjugate Ukraine. Meanwhile, a convoy of Russian armed forces stretching approximately 40 miles
is moving closer to Kyiv, en dis New York Times met hulle jongste nuus daaroor. Kom ons kyk gou 'n bietjie dieper daarna. The UN is looking for aid to help about 500,000 people who have left the country as attacks intensify. Partykeer haal my Vrystaat Engels my in en word attacks, so maar ek probeer. Delegations from Kyiv and Moscow failed to make progress in Belarus, but more talks are planned. En dan die Russian rocket barrage kills civilians as first talks show no progress uit die New York Times uit. The New Yorker, Putin's economic miscalculation in invading Ukraine. The Russian leader apparently failed to anticipate the unprecedented targeting of the Central Bank of Russia, a step that has battered the ruble. John Cassidy, wat hierdie artikel skryf, baie interessant, want het gee vir ons 'n idee van hoe ver hierdie ding strek, wat die ou alles in gedagte moet hou. En nou, as jy my vergewe, kan ek net gou asseblief 'n slukkie kaptein se moer neem. Dankie. Gaan kyk op die internet. Kaptein se moer en kaptein brand. Kaptein brand is jou sous en kaptein se moer is jou koffie. Heerlike koffie. My vriend Sakkie van Rooyen maak dit. Volgens my vriendin Meboltina noem ons haar, kry mens nie nuus van uit Rusland ensovoorts nie. Soek engines lewer nou skielik niks op van bronne soos Russia Today nie, sê Mia Vos. So, dis duidelik as 'n mens weier gaan kyk na hierdie ding, en nie net vaskyk teen die nuusbronne waarna jy elke dag kyk nie, dan is hier 'n ander storie aan die gang as wat ek en jy gevoer word. The Spectator, ek geniet altyd die Spectator se artikels. Putin's war in Ukraine is about to turn even nastier, skryf Sam Ashworth-Hayes. Is Ukraine winning its war against Russia? Watching the conflict through Twitter or broadcast media, you'd be forgiven for thinking so. Despite its overwhelming military superiority, Russia is taking casualties. Momentum is stalling, and a succession of stirring stories, Ukrainian soldiers telling Russian troops to go fuck yourself, and ordinarily rising up to stand in the way of Russian tanks, suggests undaunted resistance. The overwhelming volume of video and audio material posted is coming from the Ukrainian side. Combined with pessimistic statements from Russian figures, this gives the impression of an advance bogged down. The Spectator wat so skryf. En dan hier by ons ter plaatse, Oekraïne skietstilstand nog buite bereik, maar ons het dit klaar in 'n ander koerant gelees. Ek terg sommer 'n bietjie. Dan 'n Vrye Weekblad, Ismail Lagardien wat skryf, ons het nie nog 'n oorlog nodig nie. Nee man, gaan terug. Suid-Afrika moet hoegenaamd nie ingedwing word by Amerika se moraliteitsstories oor reg en verkeerd nie. Die FSA het nie vriende nie, net belange, en oorlog spook nog altyd by die land. Europa se oorsprong is op die aanbeeld van oorlog uitgetimmer, skryf hy. So begin die boek War in European History, deur wyle professor Michael Howard, voormalige hoogleraar in oorloggeskiedenis en religieus hoogleraar in moderne geskiedenis aan die Oxford Universiteit. Wat die Britse ekonoom Angus Maddison as Europa se uitgroeisels beskryf het, spesifiek Kanada, Amerika en Australië, het histories bepalende rolle in Europese oorloë gespeel. Dit behoort gesê te word dat hulle gewoonlik saam oor oorlogvoering teen nie-Europese samelewings besluit het. Die settler-kolonies van Rhodesië en die ou Suid-Afrika het tipies by die ry agter die weste ingeval, die idee wat die Europese wêreld saamgevat het. Dis Vrye Weekblad wat so skryf, maar ek is nou nie altyd so gek oor die inslag van Vrye Weekblad nie.
Maar ek lees dit graag, want daar's regtig soms goeie artikels, ou soos Ismail Lagardien skryf altyd vir, en die ouens skryf goed. Dit is altyd lekker om 'n ander ou se mening, al verskil hy van jou, te lees as hy goed skryf en lekker skryf, en 'n goeie argument aan mekaar kan slaan, dan is dit vir my lekker om met 'n ou te verskil. Sowetan, South Africa, other African students badly treated at Ukraine borders. Ekskuus, ek het lekker gelag toe ek hierdie opskrif lees. Wat het hulle verwag? Ek wonder of hulle gedink het hulle 'n pat op die bek kry. Ja. Dis die Sowetan wat daaroor berig, en dan kan ons gaan kyk na plaaslike nuus vanoggend. Dis so min of meer my oes uit dit wat aanwesig is op, maar daar's 'n vloedgolf, daar's 'n tsunami artikels en menings. En op daai punt moet ek dalk net weer sê, asseblief man, as ons met iemand praat, hou dit nou maar net in gedagte man. Daar is honderde duisende mense wat menings oor hierdie ding het, honderde duisende joernaliste. Ek steur my regtig nie meer aan iemand wat ewe vernaam en selfvoldaan vir my wil kom sê hoe ek moet dink oor hierdie saak nie. Daarvoor is daar te veel menings. As jy met my wil gesels daaroor, by all means, maar ek koop nie meer mense wat vir my wil sê hoe ek moet dink en hoe ek moet voel nie. As jy nie wil voel soos ek voel nie, dan is jy welkom. En as jy nie hou van hoe ek voel nie, en jy wil nie meer by my wees oor ek so voel nie, dan is jy welkom. Regtig waar. Be my guest. Ek beklei nie meer met mense oor goed wat ek glo of nie glo nie. Net nog so 'n stukkie Oekraïne dag 5 oorlog prentjie in syfers geskets. Oekraïne en Rusland het ons nou geweet, ons nou het samesprekings gevoer. Oekraïne sê daar's reeds 5300 soldate dood, 352 burgerlikes wat 14 kinders insluit, sê die Oekraïense ministerie van gesondheid. So dis alles die soort syfers wat op die oomblik besig is om deur te kom. Hier ter plaatse is Andrea Johnson aangestel as die nuwe hoof van die nasionale vervolgingsgesag se ondersoekdirektoraat. Dis in die plek van Hermione Cronje. Dit is eintlik baie goeie nuus, want dit is 'n belangrike pos, en die nasionale vervolgingsgesag is reeds so onder druk, soos wat dit is op die oomblik. Hulle kan nie lewer wat hulle veronderstel is om te lewer nie, en met iemand soos Hermione Cronje wat bedank het, moes dit 'n baie gevoelige slag gewees het, en so ek hoop Andrea Johnson kan die ding doen. Sy het al Dinsdag in haar nuwe pos begin, en sy het haar skoolloopbaan in Skatburg aan die KwaZulu-Natalse kus voltooi. Sy het haar loopbaan as aanklaer in Alberton in die Oosrand begin, voordat sy vir 'n kort tydperk in die distrikshowe gewerk het, en toe in die laat jare 90 as senior staatsadvokaat aangestel is. Johnson word deur die presidentsie as 'n ervare senior adjunkdirekteur in die NVG beskryf, met meer as 25 jaar ondervinding in vervolging, insluitende in distrikstreek en hooggeregshowe. Ek hoop tog die NVG kom met die aanstelling nog so bietjie uit die blokke uit. Baie geluk Andrea, en kom ons kyk wat jy doen. Action SA stem op die nippertjie vir Tshwane begroting. Die aansuiweringsbegroting van die Tshwane Metro is maandag ter 11 ure goedgekeur, nadat een van die koalisievennote gedreig het om dit in die wiele te ry. Kort voor die aanvang van die vergadering om vir die begroting te stem, het Action SA in 'n verklaring gewaarsku hy gaan nie die begroting steun nie. Die begroting het verlede donderdag voor die Metroraad gedien, maar die stemmery is uitgestel tot maandag, nadat Action SA besware daarteen ingedien het. Mike Bowman, nasionale voorsitter van Action SA,
het gesê dis omdat verskeie van sy party se voorstelle, insluitende begroting vir die hervestiging van informele nedersettings verwerp is. En dit is presies die rede waarom koalisies in hierdie land sukkel om oor die weg te kom en aan die gang te kom, is daai oorgrootte egos. Ek dink politici het net sulke, in Suid-Afrika net sulke massiewe egos. Ek dink dis net so 'n klein bietjie kleiner as 'n joernalis, politikus. Die wragtig weet nie, dat 'n mens nie kan verstaan. Want daar's geen rede, daar's absoluut geen rede, wanneer jy in 'n koalisie is, waarom jy 'n gat vas moet gaan wees oor dit waarvoor jou party staan nie. Veral nie as jou party eintlik maar net 'n ander weergawe van 'n vorige party is nie. Ek dink regtig politieke partye kan baie meer moeite doen om met mekaar oor die weg te kom, veral in sulke koalisie omstandighede. Suid-Afrikaners het nie nog nodig dat koalisies met mekaar beklei nie. My magtig man, dis ons enigste hoop om van die ANC ontslae te raak. En nou kom julle nou nog tussenin met 'n kleinlike frieken bekleierery. Hel, daai goed moet julle in die binnekamers uitsorteer. As julle staan vir wat julle sê julle staan, gaan doen dit in die binnekamers. En dan kom julle uit en wys vir ons man, ons beklei teen hierdie ANC. Asseblief man, ons kan nie 'n dag, ons kan nie 'n sekonde, elke sekonde wat verbygaan met die ANC aan bewind in hierdie land, is 'n verdwene, vermorste sekonde, wat ons nie kan bekostig nie. Alles gaan in die drein af. Julle kan nie bekostig om daaroor te beklei nie, my magtig man. Kry dit reg. So, asof hulle vir my sal luister, maar dalk doen hulle. Maar ek dink dit is 'n ernstige punt om te maak. Dis ons enigste hoop in die stadium, is koalisievorming. En as 'n koalisie nie kan saamwerk nie, wat help dit ons? Wat se baat vind ons daarby? Dit dry ons net verder in die drein af, dit ontmoedig ons net verder, en dit takel ons geestelik af. Daar's 'n kollektiewe moedeloosheid in die land aan die orde, wat net al hoe groter word, en nou kom julle en julle dra dit nou nog by met julle verdomde egos, wat net kleiner as 'n joernalis is. En dan antwoord Action SA nou nog wragtig, het hulle sê hulle Action SA in 'n tweet, whether it was first raised a month ago, a week ago, a day ago, or an hour ago, should not detract from the fact that the adjustment budget as it stands is an injustice to poor people in those communities. En dan sal jy Brink wat antwoord, and yet your Action SA MMCs failed to raise these issues when the budget was being drafted. Were they instructed to hold back so that you can grandstand? Ek dink dis 'n kleinlike dambekleiery tussen die partye. Ek dink regtig, askies sal jy man, ek like vir jou, en is lekker om met jou te praat, maar kan julle nie hierdie twak in die binnekamers gaan uitsorteer nie, want dis nie vir my lekker om dit te lees, en dan beskuldig julle mekaar oor en weer van grandstanding en sulke staf nie. Nee man, as julle uitkom as 'n koalisie, dan wil ek iemand sien wat sê, weet jy wat, ons het 'n doelwit, is om hierdie munisipaliteit reg te ruk na die beste van ons vermoë. Al kos dit nou dat ek soms die tweede prys vat of die derde prys. Dis wat koalisies doen. Wêreldwyd is dit so. Julle het dit gaan bestudeer. Ek het al met julle onderhoude daaroor gedoen. So moenie vir my sê dit werk anders nie. Hierso gaan julle moet laag seil soos 'n slang, soos Vila Kumuti gesê het. Seil vandag laag soos 'n slang as jy wil jy koalisies wees. Netwerk 24 bom en bank, beskuldigde vra teller of sy gereed is om dood te gaan. Is jy gereed om vandag dood te gaan? Het 'n man glo aan 'n teller gevra nadat hy 'n bom op haar lesenaar neergesit het.
Eckhart Mossie Moster, die vermeende rower, het na bewering bygevoeg, dat sou hy nie kry wat hy wil hê nie, almal sou sterf. Nosenso Sisle Maganedisa het maandag in die streekhof in Pretoria getuig hoe hy geld geëis het, terwyl haar gedreig het met wat later blyk 'n nagemaakte bom te wees. En dan wetenskap nuus. Daar's dit. Vandag se week, hier's 'n stukkie interessante wetenskap nuus. Bengaluru astronomers claim to disprove findings on first stars formed after Big Bang. The RRI's Saras-3 radio telescope is the first device in the world to reach the required sensitivity and conclusive. Nou maak daai dinge toe. Kom ons lees hierdie eerste paragraaf. Researchers at the city-based Raman Research Institute say they have conclusively refuted the claims of a signal being discovered by American researchers from the first stars found while studying the cosmic dawn. Theories about the birth of the first stars a few 100 million years after the Big Bang had created a stir in the global astronomical fraternity. The findings published in the latest Nature Astronomy journal restored confidence in the existing cosmological model of the universe. RRI astronomers who worked for close to 4 years inventing and building Saras-3 radio telescope have refuted the findings of Arizona State University and MIT scientists in the United States. The birth of the universe has always been a subject of curiosity among astrophysicists, many of whom have put out theories to explain the phenomenon. However, the ASI-MIT team's discovery had created a buzz and was hailed by many as worthy of a Nobel Prize and called for confirmation by the independent observatories. Interessant, nee? Dat het ontdekking wat genoem was vir 'n of wat aanbeveel was vir iets soos 'n Nobelprys, dan nou op hierdie manier die teenbewys daarvan kom. Baie interessant, en dit wys net vir jou hoe misterieus hierdie ruimte rondom ons is. En dan net so 'n klein stukkie internasionale nuus nog, voordat ons afsluit. Dit lyk vir my daar in Hong Kong, maak die Omicron virus groot marakas. Hong Kong may impose a China-style hard lockdown that confines people to their homes, authorities signaled on Monday, with the city's zero COVID strategy in tatters and bodies piling up in hospitals. Interessant, want Omicron het dit byvoorbeeld nie hier gedoen, soos wat dit nou in Hong Kong gebeur nie. Ek wonder hoekom dit so sal wees. Mens moet iemand probeer vra, waarom sal Omicron nou in Suid-Afrika, ek weet nie eintlik van mense wat dood is as gevolg van die Omicron variant nie. Maar lyk vir my daar in Hong Kong, gaan dit maar moeilik. Dis my aanbod vir vanoggend. Die koerante wat ek raak gelees het, terwyl ek in my nuusspoor loop so deur die web. Ek hoop dit het vir jou ingelig gehou. Ek hoop dit dra by tot jou dag. En dankie dat jy Nuuspod luister. Onthou asseblief om te subscribe. Dit help vir ons regtig baie as jy subscribe, as ek amper by 10,000. Ek dink ek gaan nog 'n bottel champagne of iets drink, as ons by 10,000 merk kom. Baie dankie dat julle saam kyk. Julle moet 'n baie lekker dag hê. Gee om vir mekaar. Dis die belangrikste beginsel. Kom ek al hoe meer agter in my lewe. Jy het iemand nodig om voor om te gee, en jy het iemand nodig wat vir jou omgee. George, alle heil en seën. En ja man, steek hom stinkie.